Goeiedag en baie welkom bij ons online dienst. En terwijl ons hier online dienst het en jij bij ons ingeskakel is, het ons ook een inrijdienst. En ons wil jou graag uitnooi voor die toekomstige zondag wat volg, gaan ons elke keer een inrijdienst en ook een online dienst, zodat het voor jou gemakkelijk is. En so gepraat van diensten, gaan ons voor de eerste keer in een baie lang tijd weer ons revolutiedienste hervat. Ons doen dit met twee diensten, want ons is bietjie beperk, ons kan net 250 mense in die auditorium mag ons hier hee. En daarom gaan ons twee diensten hee, om 5:00 en om half 7, 18:30. En dan wil ons graag vir julle vertel van een nieuwe initiatief waarvan julle dalk al gehoor het, van Hope in a Box. Daar word as gevolg van die pandemie wereldwijd, word daar voorspel dat daar het voedseltekort gaan wees, so vinnig als die einde van die jaar al vroeg in volgende jaar. En ons wil graag vir mense aanmoedig om deel te raak van hierdie proces, waar as jy deel hiervan wil wees, kan jy een box kry by ons hek hiervoor, of by ons kantoor, kan jy een lijst kry van die onbederfbare voedsel wat ons in die box kan sit. So, wees deel van hierdie project asseblief. En dan wil ons julle weer eens herinner aan Duyfies, ons kleuterskool. As jy een kleuter of een peter het en jy wil graag deel wees van hierdie unieke familie van ons, die inskrywings is nou oop vir 2021. En dan wil ons weer eens vir elkeen van julle in hierdie tyd wat soveel ons gedra het en bygedra het en getrou jou tiende en jou offergawes gegee het, vir julle baie dankie sê. Dat julle ons so ondersteun het, die kerk ondersteun het, die koninkryk van God geondersteun het, dat die evangelie by mense uitgebring kon word daardoor. Baie, baie dankie daarvoor. En soos wat jy het ook gedoen het, God geëer het en sy naam geprys het, en met jou lewe en met jou offergawes, kom ons doen dit ook nou met die sing van hierdie lied. Wie wat wacht op die redding van die Here, vind al rus in die skadu van die Heilige God. Die Almachtige, en ek sal sê, die Here is my vesting, en ek sal sê, die Here is my toevlug. Oh,
hartelijk welkom bij hierdie wonderlijke geleentheid wat ons saam in die Here se teenwoordigheid kan wees. Ons is bezig met die oorlevingsgids reeks en ons gaan bij hierdie geleentheid praat oor die strijd wat daar is in ons gedachtewereld en hoe die vijand ons gedachtes negatief wil draai, maar ons het hier in die noodhulp, het ons een belangrijke hulpmiddel wat die Here vir ons gee, en dis een hamer. Nou, hierdie hamer stel die waarheid van Godse woord voor, wat die vestings en die forte en die vasthouplekke wat die vijand in ons gedachtewereld wil oprig. Hierdie waarheid gaan dit plat slaan. En ons gaan die Here vertrou dat hy dit kom doen, want weet jy, ons hemelse Vader is lief vir jou, en hy wil hê jy moet vrede hê. En jy moet gelukkig wees, ook in hierdie grendeltyd, ook al ontbeer ons wat. So kom ons vra dat God in sy liefde net vir jou sal kom toevou en kom aanraak in hierdie geleentheid. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat u vir ons so lief het, dat u vir ons wil vasthou in u hande, wil versorg en wil lei om gelukkig met vrede in ons hart te lewe in alle moeilike omstandighede. Dankie dat u ook ons gedagtes wil kom beheer, o Heilige Gees. Dankie vir die waarheid van u woord. Help ons om daarin te lewe en daaraan vas te hou. En kom verbreek in hierdie oomblikke enige vashou plek van die vijand en leens wat ons begin glo het dalk. Kom seën ons saam in Jesus naam. Amen. Nou, as ons praat oor hierdie grendeltydperk en die stryd wat ons het en dat mense moeg raak en moedeloos raak en voel, soms hulle kan nie meer aangaan nie en dinge raak te veel en ek weet nie of ek gaan oorleef hier in hierdie worsteling deur die bos nie. Dis dan dat ons moet weet dat die Here weet van ons gedagtes en hy weet van ons stryd. Dit is so dat in hierdie COVID-19 tyd mense, almal van ons, baie slegte dinge beleef het. Ons is uit ons routine en uit ons gewone lewe uit. Ons is in 'n situasie waarin ons nie eintlik meer die warmte van liefde en vriende, familie en ander om ons kan beleef nie. Waar ons die aanraking mis, waarna ons verlang en wat ons emotioneel so nodig het. Ons kom nie meer uit nie, ons sien nie meer die wonderlike versterking van die natuur nie, en hoe die Here daar met ons praat en ons kom bemoedig. Ons is miskien vasgegrendel in 'n situasie waarin ons baie dinge ontbeer, en waar ons met dinge sukkel wat ons gedagtes vashou en beheer. Weet jy, hoe belangrijk is dit om net te besef dat ons gedagtes bepaal ons lewe en dat die vijand weet dat as ons emotioneel moeg is en as ons emotionele tank bijna leeg is, dis dan dat ons wankelrig is en dat hy aan ons wil stamp en dat ons so makkelijk dan kan seer kry en val en dat ons moet weet dat die Here weet hiervan, en hy wil ook in hierdie oomblikke kom, om in hierdie moeilike omstandighede, wat in jou gedagte wereld aan die gang is, vir jou weer nuwe hoop, nuwe vrede, en nuwe blydskap te kom gee. Dit is Godse plan toch vir ons. Jy weet, as een mens afvoel, en jy hoor mense praat net negatieve goed, en jy hoor aan mekaar van siekte en dood en gevare en mense wat kla oor goed wat hulle ontbeer en moeilikhede wat hulle het en hoe hulle sukkel met geld en goed en mense en hoe dat hulle soms net opgepak voel. Hoe hulle frustreerd is, dan besef 'n mens, hierdie gedagtes en hierdie emosies het 'n rol wat dit speel op my lewe. Dit speel 'n bepaalde rol. Ons moet weet dat al hierdie gedagtes beïnvloed ons optredes en hoe ons gaan lewe, of hoe ons nie meer wil lewe nie, of hoe ons op 'n hoop gaan sit en moedeloos raak en uit die weddering uit pad gee. Ek wil saam met jou 'n gedeelte lees wat iets vir ons sê oor die belangrikheid
van die vijand wat probeer om ons gedagtes vast te grijpen. Want als hij in ons gedachtenwereld een vesting, een fort, een vaste plek kan oprig, dan kan hij aan ons leven, dan kan hij ons leven beïnvloeden. So daarom dat die Bijbel voor ons waarsku, dat hij ons niet moet toelaten dat die vijand een vaste plek, een vesting in ons gedachten krijgt niet. En dat ons moet zeker maken dat als ons achterkomt, die vijand is bezig om ons te misleiden en ons verkeerde gedachten te geven en een leuen in ons binnenste te planten, dat ons moet weten, ons moet teruggrijpen naar die waarheid van Godse woord. Kom, ik lees voor ons wat daar staan in 2 Korintiërs 10. Daar staan in vers 5. Die wapens van ons strijd is niet die wapens van die mens nie, maar die krachtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenaties en elke hooghartige aanval wat tegen die kennis van God gerig wordt. Ons neem elke gedachte gevangen om dit aan Christus gehoorzaam te maken. Weet u, hij praat hier van een strijd. Hij praat van wapens. Hij praat over die leven als een geestelijke strijd. En daarom ervaren ons dit soms dat ons moe raakt, gefrustreerd raakt. Dat ons voelt ons kan niet aangaan, nie, dat ons verdwaal is in die bos en ons weet niet hoe om hier uit te komen. Daarom dat hier raad gegeven wordt, dat Paulus schrijven en sê, jullie moet die leens van die duivel herkennen. Jullie moet achterkomen als die vijand op een manier probeert om een vesting in jullie gedachten op te rug. Dus met andere een leen wat ik begin gloeien en wat eindelijk niet die waarheid is, nie, en wat de perceptie is, wat een constructie van gedachten is, en dan gloeien ik dit en dan begin het mijn leven beïnvloeden. Daarom zei hij: jullie moet die hamer van die waarheid gebruiken om hier die vesting af te breken. Jullie moet niet toelaten dat die vijand een vaste plek in een greep krijgt om jullie leven te beïnvloeden en te beheren niet. So ons oor moet opgaan om jullie strijd raak te zien. En bewust te raak van hoe dat een emotionele, moeilijke, laag watertye die vijand juist op ons gaan toespits en probeer om ons leven te stampen, te stoot en nutteloos of waardeloos of niks waard te maken. Ik wil voor jou ook komen herinneren dat hij hier sê, ons moet elke gedachte gevangen nemen om het aan Christus gehoorzaam te maken. Ons moet in die waarheid van Godse woord leven. Nou, als ik bijvoorbeeld voor jou kan wijzen wat die Spreuken 4 vers 23 sê, dan besef jij dat die Bijbel voor ons wil waarsku en wil herinner hoe belangrijk is ons gedachtenwereld. Hij zei: je moet jouw gedachten oppas. Jij moet daar oor die wacht hou. Want uit ons gedachten, uit ons hart, uit ons denken, is die oorsprongen van die leven. Dus wat Jezus ook verduidelijk heeft, toen hij gesê het, pas op voor onreine gedachten. Hoe jullie naar een vrouw kijkt en begeer, Matthäus 5, 28 en verder. Hij zei: dit is bij God reeds echtbreuk. Want als jij hierdie gedachte leens van die vijand gaan vertroetel, gaan dit uiteindelijk een invloed hebben op jouw daden en jouw optreden. En dan gaan jy strijken, maar jy moet niet skrik wanneer jy oor die touw getrap het of in een slechte seksuele verhouding beland het. Jy moet skrik wanneer jy beseft, die vijand is bezig om vir my te sê, dit is nie verkeerd nie, of dit gaan wonderlik wees, of die vijand is bezig in my gedagtes om een vesting op te rig. Dieselfde met moord. Jezus het gesê, pas jullie gedachten op, dat jullie niet woede en onvergevensgezindheid toelaat in jullie hart. Als jullie hier bitterheid in jullie hart vertroetel, gaan dit naderend oorgaan in daden en gaan je iets zeggen wat iemand zeer maakt en gaan je naderend iets doen wat iemand zeer maakt. En daarom zei hij: als je jouw broer in jouw hart haat of slechte dingen oor hom sê, is dit bij God reeds moord. Dan is het die daad reeds daar. So die saaikie moet jy pas op dat die vijand wil dit plant en dan begin dit te invloed hê op jou leven. Moet niet toelaat
dat die vijand een vasthou plek aan jouw gedachten krijgt nie. Dat hij een vesting kom oprig, een fort waar binnen hy begin om jouw leven te regeren en te beïnvloeden. Ik wil voor jou bijvoorbeeld uit Paulus' leven dit net illustreren. Als je kijkt hoe Paulus, hij schrijft juist hierdie berig. Maar als je nou mooi gaan kijken, was daar een leunperceptie wat die vijand in zijn gedachten gebring het en opgerig het. Hy het daar tussen die skrifgeleerdes en die fariseers en die praatjies en al die goed het hy hulle gehoor en hy het gehoor hoe hulle praat en hoe hulle vir Jesus beskuldig en hoe hulle praat hoe hy mense weglok en hoe dit verkeerd is dat hy bezig is om die sinagoge te laat leegloop achter hom aan. Hoe hulle dan gesê het, hierdie leier is een gevaarlike leier, ons moet hom doodmaak. En Paulus het daarmee saamgestem. Hy het hierdie gedagtevesting ook in sy hart gehad en hy het geglo. Daarom het hy die christene vervolg. Daarom het hy hulle in tronke gegooid. Staan daar het hy woede in sy hart gehad teenoor die christene. Tot op een dag, toe hy ontdek het, dis nie die waarheid van God nie. Want toe ontdek hy dat hier staan die levende opgestane Christus voor hom en sê, dis vir my wat jy vervolg. Jy is deur die vijand, is jy in een perceptie ingetrek, waarin jy glo, jy behaag God, maar jy is buiten Godse wil. Jy doen nie wat God wil hê nie. Jy vervolg christene, Godse plan met jou, is dat hy wil hê, jy moet christene maak, jy moet hulle naar God toe lei, jy moet vir hulle van die verlossing van Jesus vertel. Met ander woorde, wanneer het sy leven verander? Paulus' leven het veranderd, toe hy sy gedagtes aan Christus gehoorzaam gemaakt het. Toe hy begin vasthou het aan wat Ananias vir hom verduidelik het. Ananias was een profeet wat God na hom toe gestuur het en die Heilige Geest het vir hom gesê, ga na Paulus wat daar is, Paulus van Tarsus. En ek kan nou denk hoe dat hy ook weer Ananias' perceptie gehad, maar ek wil nie gaan nie, want die man gaan my doodmaak, hy gaan my ook vang. Maar hy was aan Gods se opdragte gehoorzaam. En wat God sê, het Ananias gedoen. En toe hy by Paulus kom, toe verduidelik hy vir Paulus, wat is die waarheid van God en die waarheid van die woord? En skielik breek hierdie perceptie, dat Jesus die een is wat moet uit die pad kom, dat die Christen, sy volgelinge doodgemaak moet word. En van toe af het hy tot bekering gekom, omkering, en het Paulus begin om Christene te help, na God toe te lei, mense wat hom nie geken het nie, van Jesus vertel, van sy kruis, van sy verlossing, van dit wat hy vir my gedoen het, wat ek nou weet die waarheid is, want Jesus het dit in my leven waar gemaak. Ons weet ook, dat die Bybel vir ons verduidelik op verskillende plekke, hoe Paulus ook geskrywe het, soos in hierdie gedeelte aan die Korintiërs. Hy skryf aan die Korintiërs en sê vir hulle, pas op vir hierdie geskinder en gekwaad praat achter my rug, waar mense allerhande goed oor my kwyt raak, want dis besig om 'n persepsie te vorm oor my, dat mense nie wil luister na my prediking nie. Want hulle is besig om kwaad te praat en te sê, ja, maar Paulus, jy weet, hy is groot meneer as hy briewe skryf en met ons raas en daar allerhande foute uitwys. Maar hy is maar ou mak, hoentjie as hy hier by ons is. Dis maar net 'n groot geblaf daai. Hy is eintlik glad nie gevaarlik nie. Ons moet nie eens na hom luister nie. Kan jy sien, nou sê hy, pas op vir hierdie type gedagtes wat julle glo en wat julle dink die waarheid is. Dis nie die waarheid nie. Pas op vir 'n vesting wat die vijand oprig. Hy skryf aan die Filippense Christene daar in Filippi en dan sê hy vir hulle ook, pas op wat in julle gedagtes aangaan. Dat die vijand nie daar een vesting oprig en dat julle begin negatief dink en dat julle moedeloos raak en nie meer kans sien om in die wedloop aan te gaan nie, dat julle wil uitsak. Hy sê spesifiek, hy as Paulus weet dat hulle nou hulle gedagtes moet rig op die dinge daar bo by God, die waarheid. Filippense 4 vers 8 sê, alles wat mooi is, wat reg is, wat die waarheid is, dit moet julle bedink. Alles wat lieflik is, alles wat tot lof van die Here is, dit moet jy jou gedagtes mee vul, want dit is die waarheid. Want andersins,
As jy gaan luister en jou gedagtes gaan vul met dood en siekte en gevaar en ellende en wat ek verloor en verliese en probleme wat daar is en frustraties en moeilikheid, dan gaan jy uitsak in die wedloop. Dan gaan jy net naar en daar in pikantlijn sit en sê maar, ek kan nie meer aangaan nie. Ek is nou moedeloos. Ek gooi touw op. Ek sien nie meer kans om in hierdie oorlevingsstryd aan te gaan nie. Dis wat gebeur wanneer die vyand jou gedagtes begin beheer en maak dat jy die wedloop nie volëindig nie. Dis ook om hy sê in hoofstuk 3, Filippense 3 vers 13 en 14, dan sê hy, ek strek my uit soos 'n atleet na die wenpaal. Ek fokus op Jesus. Ek hou my gedagtes op hom. Hy is in beheer. Hy lei my. Hy het 'n plan met my lewe en ek hardloop en ek span my in met alles wat ek het om by die wenpaal te kom en die prys by Jesus Christus te kry. En daarom lê ek hierdie dinge af. Hy sê die dinge wat my moeg maak en moedeloos maak, hierdie bagasie wat onnodig is, ek lê dit by die kruis neer, ek gee dit af, ek wil dit langer hê nie. Want dit maak dat ek moeg raak en wil uitsak in hierdie wedloop. Ek kan net vir jou verseker, dat as jy gaan kyk in die Bybel, dan sal jy sien hoe dat elke gelowige hierdie selfe stryd gehad het. Ek sien vir Petrus. Petrus is ook deur die skema van die wêreld beïnvloed. Sy denke is beïnvloed deur wat mense sê en wat in hierdie bedeling belangrik is. Hy sê byvoorbeeld, by 'n geleentheid waar Jesus sê, ek wil vir julle nou verklaar dat ek by die hoogtepunt en die belangrikste plek in my lewe gekom het, waarvoor ek hierheen gestuur is, om die kruispad te loop na Golgotha, om die offer te gaan bring en te sterwe. En dan sê Petrus, nee Here, u kan nie dit doen nie. Want die persepsie wat Petrus het, is dat een Christen kry nie swaar nie, en hierdie pad wat ons moet loop, het nie moeilikhede nie, en daar is nie beproewinge, en dat Christene het net hierdie hemel op aarde. En hoe kan u nou hierdie lydingspad wil loop? Petrus het groot geword met die wêreldse indrukke en gesprekke wat sê, posisie is belangrik, geld is belangrik, eer is belangrik, en daarom het hy gesê, Here, u kan nie nou gaan sterwe aan 'n kruis nie. Nee, want u is die koning en u moet op die troon sit in die paleis hier in. Herodes en die Romeinse regerders moet allemaal pad gee sodat ons saam met u as u ministers en u belangrike ambtenare saam met u op die troon kan sit. Dit was Petrus se persepsie. Dis wat die vyand vir hom gesê het. Dis hoekom hy so vol van homself was en gesê, Here, anders sal u verlaat, maar ek sal by u bly. U moet weet, u moet vir my daar die ereplek by u aan die regterhand gee op die troon. Op die ou end sê Jesus, in Markus 8 vers 33, gaan weg agter my Satan. Ja, dis Petrus wat jy nou sê, is nie jou gedagtes nie, dis 'n persepsie van die vyand, wat my wil keer. En ek het bloed gesweet in die tuin van Getsemane en ek het gewillig geword om hierdie bitter beker te neem ter wille van die redding en die verlossing van mense. Daardie persepsie, die waarheid van God, dit het Petrus nie kon insien of verstaan nie. Hy kon nie insien dat die kruispad beteken verlossing, ewige seën, die oopsluit van die hemel, die verlos en loskom van sonde en 'n ou lewe. Hy kon nie sien wat die versoeningssterwe van Christus eintlik beteken nie. Tot later, toe die Heilige Gees vir hom gehelp het om die waarheid te sien, te verstaan wat Jesus bedoel het, dat op die derde dag sal hy opstaan. Dis die waarheid. Die dood is oorwin. Daar's 'n ewige lewe. Petrus, dis nie alles verby nie. Daar wag 'n heerlikheid in die hemel wat ek en jy nie kan eers insien of verstaan nie. En weet jy wat gebeur? Dan bring dit vir ons terug om te besef, Here, watter leuns van die vyand is daar in my gedagtes, wat my lewe beïnvloed, my praat, my optrede, wat is daar wat u wil kom verander?
En nou moet ons misschien baie praktisch wees en baie eerlijk voor die Here wees. Weet jij of daar een leen is wat niet binnen die waarheid van Godse wil is nie? Is jy bewus van dingen wat jouw leven beïnvloedt, maar wat je eindelijk beseft, dat is niet wat die Bijbel sê nie. Dat is niet die waarheid nie. Kom, ik noem voor jou een paar dingen bijvoorbeeld. Partij keer denk ons, God het mij niet lief nie. God het mij vergeet. Ik is alleen. Hierdie gedagtes beginnen mij vestig. Wat sê die Bijbel? Is het waar? Nee, niks zal jou skei van mijn liefde, sê die Bijbel. In Romeine 8 staan daar dat nie hoogte, diepte, nie enige breedte of lengte of overhede of machte of engelen of dood of ziekte of waterproblemen of crisissen, niks zal jou skei van die liefde van Christus nie. So het is nie waar als iets vir jou begin wijs maak, God het jou vergeet, hy is nie lief vir jou nie, hy gee nie om vir jou nie. Daar staan dat Jesaja die profeet ook op sê het. In hoofstuk 43 sê hy specifiek, as jy deur die waters gaan, sal jou nie oorspoel nie. Jy gaan nie verdrink nie. Ja, het is een moeilike tyd, het is een moeilike fase. Hier is stormwaters. En jy gaan daar deurkom, want ek is by jou. Voel nie vir jou of ek by jou is nie. Maar die waarheid van Godse woord sê Jesaja, is al gaan jy deur die waters, sal jou nie oorspoel nie, ek is met jou. En die selle is waar. As hy ook verder sê, al voel het vir jou, dat jy nou in die vuur gloed is, in die vuur van beproeving, het gaan jou nie skroei nie, het gaan jou nie brand nie, want ek is met jou. Dis die waarheid. So vervang die leen, dat God jou nie lief het nie, met die waarheid. Johannes 10, 28 sê, niks zal jou uit mijn hand uitruk nie, sê Jezus. Jezus sê, hy hou jou stijf vast, al voel jy dit nie, al beleef jy dit, al is jy emotioneel, as gevolg van uiterlijke omstandighede gebeure, al is jy hoe plat en hoe af, dan sê die Here, die waarheid is, ek is by jou, ek gaan jou nie los nie, en ek gaan jou sien, my plan vir jou, is een positieve, gelukkige, voorspoedige toekomst, sê Jeremia. My plan is niet dit wat jij denkt. Ach, mijn huwelijk zal niet werken. Nie. Dat is een valse perceptie. God wil hê jou huwelijk met een voorbeeld wees vir ander. Ach, dit zal nooit veranderen. Hij zal niet regkom nie. Hij kan niet veranderen. Die Here sê, hij is almachtig. Hij kan alles veranderen. Ja, mijn gezin, ik het opgegee. Dit sal nie help nie. Ek het hulle verloor, en hulle is als is nou door mekaar, en dit kan nie weer regkom nie. Dit is een valse perceptie. Moet nie naar die vijand een vesting, een fort oprug, waarbinne hy jou gezin verder wil afbreek nie. Die waarheid is, dat God jou verzorg, en dat hy sy plan is, om jou kinders vir hom groot te maak. En dat hy jou wil gebruik in een liefdevolle verhouding om jou kinders te beïnvloed en goddelike waardes in hulle leven in te bou. Ach, ek bekommer my dood. Ek weet nie wat sal word nie. Ek weet nie hoe gaan ons deurkom met geld nie. Ek weet nie wat ek gaan aantrek eers nie. Ek weet nie wat ek gaan eet nie. Wat is die waarheid? Die waarheid is, Jesus sê, kyk na die blomme, hoe trek ek hulle aan? Kijk hoe mooi is dit hier in die lente tijd. Kijk hoe mooi is dit. Ik wil jou verzorgen. Ik zorg voor die mossies wat je elke ochtend hoor. Als ik voor die mossies zorg, hoeveel te meer voor jou? Ik heet jou niet vergeet nie. Ik wil jou niet wegstoot nie. Ik wil zien voor jou gee. Dat is mijn bedoeling. Misschien is daar diep in jouw hart een minderwaardigheid. Dat jy voel, ach Here, jy kan ander mense gebruik, maar ek is nie begaaf nie, ek kan nie eindelijk vir jy iets beteken nie. Here, ek weet nie wat om te doen nie, want ek is niks werd nie. Ek is een mislukking, ek hoor het van kleins af, ek hoor dit nou in baie dinge, probeer goeders en ek misluk, ek stel te leer. Here, vergewe my. Here, ek is net minderwaardig, ek is niks werd vir jy nie. Kom die Heer en hy sê, maak die saak wat jou verlede was nie, ek het aan die kruis vir jou sonde gesterf.
ek het jou een nieuwe mens gemaakt, toe ek in jou hart ingekom het, ek het die oude dinge weggeneem, 2 Korinthe 5 vers 17, jy is nie meer jou mislukkings en jou foute en jou sonde nie, ek het jou nuut gemaakt, ek het jou my kind gemaakt, jy is kostbaar, ek is jou vader, en ek sal vir my kinders sorg. Voel jy, ach Here, ek kan ander mense gebruik, maar ek kan nie vir jy getuig nie. Jy sal krag ontvang, sê die waarheid, wanneer die Heilige Gees oor jou kom, en jy sal my getuie wees, want my gees gaan jou toerus. Here, ek het die krag nie, hoe kan ek mense verander? Hoe kan ek hulle help? Jy sal krag ontvang, en die Heilige Gees sal jou toerus met die gawes, wat jy nodig het. En jy sal sien hoe dat God deur jou werk, en mense se harte verander, en mense se lewens nuut maak. Vervang die leuns van die vijand wat jou wil aftrek met die waarheid. Ach Here, ek bid en het voel vir my, u hoor my nie, ek bid teen die dak vas. Here, ek is moedeloos. Ek voel dat u nie na my luister nie. Dis nie die waarheid nie. Die Here sê, ek hoor, wat julle oor saamstem in gebed, dit hoor ek. As jy na my nader, nader ek tot jou, ek is by jou, al voel jy dit nie, al jy emotioneel plat, en kan jy nie dit beleef nie, die waarheid is, ek is met jou, en ek het jou vir jou sonde aan die kruis gesterwe, ek wil jou vergewe, kom na my toe, as jy moeg en oorlaai is, en ek sal vir jou rus gee, ek sal vir jou vrede in jou hart gee, want ek sal jou sonde van jou wegneem, dis die waarheid, ek sal jou vergewe, dis wat God se woord sê, ek is bang vir die dood, ek dink jy, ek gaan het maak nie, ek dink jy, gaan nog lang leven nie. Die Heere sê, ek geef jou die eeuwige lewe, en jy sal in der eeuwigheid, sal jy nie weer verlore gaan nie, en as jy sterwe, sal jy heen gaan om met Christus te wees, jy hoef nie meer bang te wees vir die dood nie. So wat illustreer ek vir jou? Ek illustreer vir jou, dat ons moet die waarheid van Godse woord met ons saamneem. Dit is ons oorlewings. Dis ons oorlewingsinstrument, want dit gaan vir ons help om veilig deur hierdie fase te kom. Die Here is by jou, die waarheid is dat hy jou lief het, dat hy vir jou in sy hand hou, dat hy vir jou sorg, dat hy jou herder is, dat niks jou gaan ontbreek nie, dat hy vir jou sal sorg na groenweivelde lei en waters van rus. Sal ons nie saam bid nie. Vra ons vir die Here dat hy net sal kom, en ons gedagtes kom nuut maak, en ons gedagtes kom vastbind aan die waarhede van Godse woord, en dat ons uit die waarhede van Godse woord sal lewe, as oorwinnaars, ook in moeilike omstandighede, en in die grendeltyd wat nog oor is. Kom ons bid. Heer Jezus, dankie dat u na ons uitreik, en dat u ook op hierdie manier nabij ons kom en ons oë oopmaak om raak te sien hoe die vijand ons wil mislei en vir ons wil wegstoot van u af en van u plan en u skeppingsdoel met ons leven. Hier is my hart, Heere Jezus. Kom reinig my opnuut. Kom vat alle sonde weg en verbreek elke vashou van die vijand. Kom verbreek elke leuen, Heere Jezus. En kom, o Heilige Gees, en neem die beheer van my gedagtes, dat ek volgens u woord sal dink en praat en doen. Dankie dat u my gehoor het. Dis die waarheid, u hoor my gebed. U neem my sonde weg. U maak my vol van u gees en geef my een nieuwe lewe. Kom, maak my ook emotioneel weer gesond. O Heere, laat die seën oor elk ene wat nou luister. U seën uit die hemel oor hulle neerkom. U genade, Heere Jezus, wat vergewe. U liefde, o Vader, wat hulle vashou vir altyd en beskerm. En o Heilige Gees, kom vat u oor en beheer ons in Jezus naam. Dank ons vir hierdie seën wat u oor ons uitstort. Amen. Wat daarboe is.
en vrede. Aan U alleen wil ek gehoorsaam wees. Ek wil my gedagtes terug op dit wat daar bo is. Ek wil my gedagtes terug op U liewe Heer. Ek wil my gedagtes terug op liefde en vrede. Myself.